Jy het vir papa gesien. Hy moes vanoggend verskriklik vroeg gewaai het of hy het nie gisterand huis toe gekom nie. Hy is in die tronk. Wat? Ek moes hom laat toesluit. Wat? Sê my. Julle TV in die plek. TV, oom? 'N televisie toestel. Nee, oom. Hoe lank gaan hy moet sit? Tot maandagoggend toe. O, flip, die rugby. Kan jy hom uitkry vir die game? Nee, ek klaar vir Gerry instruksies gegee. Ons moet daarop kom kyk of hulle jou goed behandel. So ver gee ek die plek ten minste 2 sterre. Net jammer hulle het nie TV nie.